'n Boer maak 'n plan. En as die plan nie werk nie, dan bou hy 'n unieke implement. Dit is Jannie Myburgh van Myburgh-toerusting in Ermelo se verhaal. En vanoggend deel hy dit met ons. Francois Knowles van APAC kuier ook in die Plaas TV-ateljee en die keer gesels hy oor die Mededingingskommissie se Varsproduktebemarkingsondersoek. Vir nou, oor analise vir die jongste landbounuus. Wat die natuur kort, sal voermol voorsien. In today's news, year-to-date tractor sales are now 11% up on the number of tractors sold last year. This is according to the latest data by the Agricultural Machinery Association. 44 combine harvesters were sold in April, which is 1 unit more than the unit sold in April last year. On a year-to-date basis, combine harvester sales are now almost 21% up on last year. Expectations for the sales of agricultural machinery remain favourable. Industry forecasts for the 2022 calendar year shows that tractor and combine harvester sales will be similar to that of 2021. David Finlayson Wines from Stellenbosch reaffirmed the international status of South African Cabernet Sauvignon when its GS Cabernet Sauvignon 2019 was awarded Best Cabernet in the world. This was announced at the annual Concours International des Cabernets in France. This annual competition is committed to awarding the world's best wines made from Cabernet Sauvignon, Cabernet Franc, and other Cabernet-related grape varieties. GS Cabernet Sauvignon, the flagship in Finlayson's wine range, is made from a 2.5 hectare vineyard on his Edgbaston farm. The farm is located at the foothills of Stellenbosch famous Simonsberg mountain. En Johan Moelman is onlangs as die wenner in die jong kategorie tydens die Oos-Kaapse been van die Toyota SA Nasionale Afslaerskompetisie aangewys. Die kompetisie het by Marlow Landbouskool plaasgevind. Die wenner in die junior kategorie by die geleentheid was Janko van Pletsen. Johan sal in September aan die finaal van die jong kategorie tydens Nampo Kaap deelneem. Ons kyk nou na 'n kort uittreksel van die geleentheid. En dit is dan ook vandag se nuus. What nature lacks, voermol will provide. Myburgh-toerusting, want net 'n boer weet wat 'n boer nodig het. Talle van ons landbouers ken nou al vir Jannie Myburgh van Myburgh-toerusting en die laaste keer toe ek met hom gesels het, was ek juis op sy plaas. Ek verwelkom hom graag vandag in die Plaas TV-ateljee. Jannie, welkom hier by ons. Baie dankie. Ja. As ek reg kan onthou het ons laas verskriklik met die wind gesukkel. Ons het met die wind gesukkel en vandag gaan geen wind wees. Daar sy.
Boer jy nog of bou jy slegs implemente? Jy raak mos nou persoonlik. Ek sal altyd boer. Ek het 'n passie vir landbou. Van toerusting bygekom het, maak ek 'n bietjie meer staat op die plaasbestuurder, maar ek sal altyd boer. Ons het toevallig so 4 jaar terug met 'n nuwe weidingstelsel begin en dis ongelooflik die resultate wat ons daarmee het. Ons is besig om die veelading op die plaas te verdubbel en ons gaan die winter deur sonder hooi. Hierdie is nou die 3de winter wat ons deur gaan sonder om bale te maak. Maar ek dink ek stop myself net daar, anders gaan ek en jy heel dag oor gras gesels. Wanneer het julle begin met implemente bou en watter het sover nou die meeste verkoop en dalk kan jy sommer vir ons verduidelik wat die rede daarvoor is? Ons het in 2011 ons eerste verkuisers begin bou en ons het in 2013 die maatskappy geregistreer. Ons is nou 10 jaar besig om implemente te bou. Nou, die grootste sukses wat ons by toerusting gehad het, is die veeldoelige verkuiser, of soos die boere sê, die trekker forklift. En die rede hoekom die trekker forklift so 'n groot sukses was, dis 'n sprokiesverhaal. Dit is 'n uitgediende masjien se komponent wat ons omskep in 'n trekker implement. En hy haak net aan die trekker se 3 punt. Daar's geen ombouings aan jou trekker nie. Dis net 'n implement wat op enige van jou trekkers pas. En die implement kan enige iets optel. Van bale, massasakke, pallette, alles wat jy wil optel, kan hy optel. En hy kan swaarder optel as 'n gewone laaimasjien, omdat hy so naby aan die trekker se wiele is en vertikaal boontoe optel. Die trekkerverkuisers is absoluut voor aan die ry. Nou jy sê 10 jaar gelede, so wat is die grootste verskil tussen vandag en 10 jaar gelede? 10 jaar gelede was hierdie hele opset vir ons opwindend en ons het stelsels in plek gesit en ons het nuwe masjiene ontwerp en ons het die masjiene getoets om die planne gefinaliseer te kry. Huidiglik is ons so besig om produksie en administrasie te doen dat ons sukkel om by ons nuwe ontwerpe uit te kom. Ek sal altyd 'n passie hê vir nuwe ontwerpe. Dis soos 'n legkaart, dis soos 'n uitdaging. So ons probeer soveel as moontlik tyd nog steeds aan ons nuwe ontwerpe spandeer, maar die werk het begin om in te meng met die nuwe ontwerpe. As ek vir jou met 'n voorbeeld kan verduidelik, die paalslaanders het hulle self bewys in die mark en begin in populariteit toeneem. Ek kry nie voorraad gebou nie, soos wat ons hulle klaar bou, so ry die mense hulle weg. Kan ons uitsien om jou by Nampo te sien vanjaar en dalk met ietsie nuuts? Definitief en altyd. Ek mag dit nie sê nie, maar ek gaan dit vir jou sê, Nampo is moeite. Ons is vrek ver van Botawil af. Julle is, ja. So net om ons implemente daar te kry is sommer hulle mond vol. Maar ons sal nie Nampo mis as hy aan die gang is nie. En ons probeer om elke jaar by Nampo 'n nuwe produk bekend te stel. Ons het toevallig hierdie jaar 2 nuwe produkte, want ons het nou 2020 sin en 2022 sin. Wat ons beplan het vir 2020 is 'n baalroller. Dit is 'n meganiese weergawe van ons hidroliese baalafroller wat sonder hidrolika werk. Dit is 'n meganiese raampie wat die baal op die grond afrol, dat jy beter voer omset by jou beeste kan kry. Die meeste mense gee vir die beeste baal en 'n bees kan nie 'n baal vreet nie, hy moet die gras uit die baal uittrek. As jy hom van afrol, dan kan die diere net wei, dan hoef hulle nie met die baal te veg nie. Die meganiese weergawe is baie goedkoper as die hidroliese een. Ek dink persoonlik hy het baie potensiaal in die mark. En vir 2022 vat ons nuwe weergawe van die rolmoer of stronkekapper saam. Ons het die stronkekapper 'n bietjie verander en ons het die bladvere vervang met 'n rubber suspensie wat hom baie meer duursaam maak. En dan het ons ook 'n weergawe wat onder die stroper se tafel vasbou. Sy loopkoste is basies gratis want hy loop saam met jou stroper. So waarna kan ons nog uitsien van Myburgh-toerusting se kant af wat noemenswaardig is vir hierdie jaar? 2022 is die jaar wat ons die verhuuringsafdeling baie groter gaan maak. Die verhuuringsafdeling, ons het so per ongeluk daarmee begin 3-4 jaar terug en die potensiaal is ongelooflik. Daar's so groot behoefte in die mark, boere wat 'n masjien nodig het wat hy nie kan bekostig nie of wat hy nie regverdig nie. So ons gaan hierdie jaar die verhuuringsafdeling absoluut groter maak. Ons het 'n afleweringsvoertuig, hulle is besig om hom net te finaliseer, maar ons haak 'n afleweringsvoertuig by, sodat ons vir die kliënt die ding op sy plaas kan aflaai en hom kan gaan haal as hy klaar is. En wat hou die toekoms in? My droom is om Myburgh-toerusting sterk genoeg te maak dat hy lank na my afsterwe die Suid-Afrikaanse boer kan bedien met eenvoudige bekostigbare masjiene wat duursaam is. Hou hierdie spasie dop. So sê Jannie Myburgh van Myburgh-toerusting. Myburgh-toerusting, want net 'n boer weet wat 'n boer nodig het.
Na 'n 2 jaar afwesigheid gaan Nampo vanjaar volstoom voort en Plaas Media kan nie wag om jou daar te sien nie. Kom kuier gerus in ons kraal in die Nutri-Feeds verlengingssaal en kry 40% afslag op 'n veeplaas of ander tydskrifsubskripsie. Gebruik die promosiekode PN2022. Adverteerders, kom maak 'n draai en bespreek jou volgende advertensie by ons teen 'n spesiale Nampo aanbod van 25% afslag. Sien jou by Nampo Oesdag, 16 tot 20 Mei. Plaas Media, landbouinhoud wat werklik saak maak. ABE Biotech. Fermentasie is gelyk aan prestasie. Ek dink baie boere sal graag wil sien wat ek vanaand wys. En natuurlik is dit Bitcoin. Ek weet baie boere verhandel Bitcoin en ek het al gewaarsku oor die grafiek en ek het al hierdie dubbeltop gewys en baie boere het seker vir my gelag en niemand het gedink dat hierdie Bitcoin ooit kan daal nie. Ek myself was verbaas. Ek besit nie Bitcoin, ek het hom nog nooit verhandel nie. Maar wat interessant is dat hierdie onreëlmatige dubbelhoogte, ongewone dubbelhoogte. Hoekom is hy ene? Want daai ene is 'n bietjie laer, het 'n bietjie hoër gegaan, maar dit bly maar nog steeds 'n onreëlmatige dubbelhoogte. Maar wat my is dit nou? Ek weet baie boere soek 'n plekkie om Bitcoin te koop. Kyk wat sien ek hierso. Hierdie dubbelhoogte is op die punt om in werking te tree. Maar ek wil nou vir boere sê, ons sit hierso op 'n baie belangrike punt. As Bitcoin hiervan 31.800 kan momentum kry na bo. Ons weer 'n pragtige beweging sien na 37.000 en hoe kan mense dit glo? Selfs na 47.000. Dis 'n $17.000 styging, dis baie hoog. Maar wys jou net dit kan gebeur. Maar ek wil net vir boere waarsku, as hy onder hierdie vlakkie begin inbeweeg, moenie net Bitcoin koop nie, want hy kan dalk as ons daai dubbelhoogte se beweging na onder toe projekteer. Kyk waarheen kan Bitcoin gaan. Ek vat nou maar die hoogte van daardie kop en ek vat hom na onder toe net om vir julle te wys waar speel hierdie formasie eers uit. Hierdie formasie gaan eers uitspeel daar as die vlakkie. Kan julle dit glo by 7.800. So ek wil net vir boere waarsku, wees versigtig. Moenie sommer net inkoop nie. Kyk of hierdie lyn hou. Wees versigtig, as hy onder daai lyn breek, kan hy vir jou 'n lekker maagseer gee. Alles behalwe goeie winste. Nou ja, ons is uit tyd. Ons gesels weer. Besoek gerus ons webtuiste www.fransklerk.com vir meer inligting en ons gesels weer. Op 25 Maart het die Mededingingskommissie in die Staatskoerant gepubliseer dat hulle 'n Varsproduktebemarkingsondersoek wil doen en dis waaroor ons vandag gesels met Francois Knowles. Hy's natuurlik van APAC. APAC is die landbouprodukteagente. Hulle verteenwoordig hulle en hy is die registrateur. François, ja, vertel ons 'n bietjie meer hiervan. Goeiemôre Lise, altyd lekker om hier te wees. Ja, die Mededingingskommissie het hulle intensie gepubliseer in die Staatskoerant van 25 Maart dat hulle 'n verwysingsraamwerk benodig waar volgens hulle ondersoek wil doen in die varsprodukwaardeketting. So ons het baie ernstig daarna gekyk en die deurdatum vir insette vir hierdie verwysingsraamwerk, met ander woorde die terme wat hulle wil gebruik vir so 'n ondersoek, moes ingedien geword het teen die 25ste April. APAC het 'n rol gespeel en ons sal 'n bietjie daaroor gesels met jou. So wat is APAC se standpunt in terme van hierdie ondersoek? Ons is regtig bly dat daar so ondersoek geloods word en ons sal ons volle samewerking gee. Ons moet verstaan dat dit waarmee ons werk belangrik is en ons moet dit toets en ons moet seker maak dat die waardeketting en die kompetisie in hierdie besigheid van ons korrek is en dat daar nie kompeterende dinge is nie. In terme van die Mededingingskommissie se wet is daar 3 aspekte. Hulle kyk na enige iets wat beperkend is, belemmerend is en wat miskien kompetisie in die waardeketting verdraai. So dis baie belangrik. Hulle het ook 'n fokus op groei van die ekonomie, hoe die waardeketting aanpasbaar is en hoe ons na enige iets wat buite hierdie raamwerk gebeur, hoe ons dit gaan bestuur en hoe dit hanteer moet word. En dan ek dink laastens is dit ook in belang van die produsent,
vir die varsproduk waardeketting en dan uiteindelik vir die verbruiker. Vir die verbruiker moet daar verbruikerskeuses wees, daar moet behoorlike produk, mededinging wees. So al hierdie aspekte is regtig van belang. Vir ons van APAC, ons is statutêr, so ons het sekere doelwitte wat ons najaag, en toe ons na ons eie doelwitte kyk en na die van die Mededingingskommissie, het ons gesien dis min of meer in lyn in terme van 'n regulatoriese oogpunt. So dis vir ons regtig belangrik om met hulle saam te werk. Ons wil kyk waar daar probleme is en ons sal dit aanspreek as dit nodig is. Weet julle wat hiertoe aanleiding gegee het? Ek dink hierdie is maar net 'n ondersoek wat gedoen moet word. Daar's waarskynlik probleme geïdentifiseer al oor tyd. Ek dink nie daar's 'n spesifieke geval waarna hulle kyk nie. Hulle wil kyk na die totale waardeketting. So hulle wil verstaan wat is aan die gang, hoe werk dinge, wat is die verband tussen die boer, 'n mark, die markagent en dan uiteindelik die koper en die verbruiker. Glo jy dat dit die gewenste uitkoms sal hê? Ek doen verseker. Ons gee ons volle gewig en ons volle ondersteuning aan hierdie ondersoek. Ons moet dinge toets. Ons werk met wetgewing, ons werk met beginsels wat baie keer bevraagteken moet word. So vir ons om die waarheid te leer en te verstaan dat ons op die regte pad is, ek dink is baie belangrik dat ons hierdie ondersoek moet doen en met hulle moet saamwerk. So wat is julle rol? Hoe sal APAC tot die ondersoek bydra? APAC het reeds 'n vergadering met die Mededingingskommissie gehad op die 22ste April. In daai vergadering het ons intensie om met hulle 100% saam te werk gegee. So ek dink dit is belangrik dat ons die ketting waarna ons werk vir hulle baie duidelik uitspel. Hulle moet verstaan hoe werk hierdie prosesse, hulle moet verstaan hoe werk vraag en aanbod en dan prysontdekking wat deur markagente gedoen word op marke. Dit is aspekte wat ek dink nie altyd vir almal duidelik is nie. So as ons met hulle in 'n goeie verhouding en met hulle lekker kan saamwerk, kan ons hierdie goeders vir eens of vir altyd baie duidelik stel. Ons kan verstaan saam met hulle wat is hulle behoefte, waarna hulle kyk. En ek dink en ek glo in my hart dat ons hierdie hele proses en die werk wat ons doen baie beter kan doen. So vir ons is dit nie eers, ek het geen twyfel daaroor nie. Ons moet 'n hand van samewerking uitsteek. Ons doen dit graag en ons wil na hulle beraming oor 18 maande as 'n finale verslag uitkom, wil ons weet wat is die situasie en as daar enige probleme is, wil ons dit baie graag regmaak. En as ons iemand het wat vandag luister, wat dalk graag met julle hieroor wil gesels, hoe kan hulle maak? Hulle kan APAC kontak. My voorstel is, gaan besoek ons webwerf, dis www.apacweb.org.za. Francois, baie dankie, baie sterkte hiermee. Ek glo dit sal 'n positiewe punt bereik. Dis baie dankie. Ons waardeer regtig die geleentheid om daaroor te kan praat. So sê Francois Knowles van APAC en hy het vandag met ons gesels oor die Mededingingskommissie wat in die Staatskoerant gepubliseer het en dit het reeds op 25 Maart gebeur dat hulle 'n Varsproduktebemarkingsondersoek wil doen en Francois het vandag vir ons hulle deel daaraan en wat hulle gaan doen ook baie duidelik gestel. BKB, die betroubare tuiste van landbou. BKB, the trusted home of agriculture.
My name is Sabalua Khulumeni. I am the Industry Information Assistant, and this is the market report for April 2022. For the first 18 weeks of 2022, approximately 37.5 million 10-kilogram potato bags were sold, which is about 11,000 interlink trucks. It is 1 million 10-kilogram bags less than the 5-year average for the same period. The average price for this period was 3 Rand 45 cents more than the previous week and ended on 40 Rand 51 cents per 10-kilogram bag. If we look at the average weekly price, week 18 average price ended on 45 Rand 90 cents per 10-kilogram bags across the classes and sizes. So far, the prices are still showing an upward trend from the beginning of the year, but during the last 2 weeks, the prices experienced a downward pressure. In April 2022, the average daily stock levels on the fresh produce markets were about 812,000 10-kilogram bags, which is higher than March's average daily stock levels, but were 107,000 bags less than the 2021 average for the same month. The average daily price during the month of April 2022 ranged between 39 Rand and 58 Rand per 10-kilogram bag and showed a greater variation than in 2021 for the same period. From the 19th of April, daily stock levels started to rise, which put a downward pressure on the average price of potatoes. The total deliveries to the fresh produce markets were about 8 million 10-kilogram bags. The regions that supplied the fresh produce markets with the most potatoes during April were Eastern Free State, Western Free State, Northwest, Sandveld, and KwaZulu-Natal. Of the top 5 regions, the Western Free State was the only region whose deliveries increased drastically from March to April by more than 100%. If we look at how the class distribution was during April, Class 1 made up 72.5%, which is a 2.5% increase from over March 70%. Class 2 and 3 increased by about 1 to 18% and 8% respectively. Class 4 decreased by 0.2 to 0.7%. During April, large and large-medium potatoes still represented 60% of sales on all markets. Sales of large potatoes decreased by 1% to 28%, while large-medium potatoes increased by 2% to 32%. Medium and small-medium potatoes sales percentages increased slightly, where small and baby potatoes showed a decline again. For the first 3 months of 2022, sales were above the 9 million 10-kilogram bag mark, but moved below the 9 million mark during April. In April, sales ended at 8.7 million 10-kilogram bags, which is about 521,000 bags less than March. April's sales are 611,000 10-kilogram bags below the 5-year average sales for the same month. The daily sales averaged 422,000 10-kilogram bags during April 2022, which is about 26,000 10-kilogram bags are less than the previous year's average. Eastern Free State was still the market leader during April with 36% market share and sold 3.7 million bags in April. To date, the Eastern Free State has sold 8.7 million 10-kilogram bags, which is 644,000 bags less than 5 years' average. Western Free State was the second largest region during April and enjoyed 30% market share. This region sold 3.1 million bags during April. To date, the Western Free State has sold 4.9 million 10-kilogram bags, which is 101,000 bags more than 5 years' average.